Me llamo Fock. Yo estoy Ja, nee, Fock. die Kette ist noch an sein, die Kette ist noch lang. Oh, okay, du Mann, die Kette leider nicht gebrochen. Okay. Aui. Hi bro. Extra, ja. Heet jou naam Toefaaner? Nee. Hy het. Ja, het. Hy het rare Kyk op my stream. Kyk op my stream, bro. Moenie my video call nie. Kyk op my stream dan sal jy sien daar bro. Hoor jy? Ek gaan nou kyk. Ek gaan nou kyk. Maar ek nie verander nie. Ek nie volgens my game nie. Maar sien jy het verander, nê? Okay, join my net. Is dit jy wat my stream kyk, bro? Nee. Terwyl dan het ek een viewer en ek weet nie wie dit is nie, want dit is nog elke keer so. Ek sal nou jou stream gaan kyk. Okay, ready op. Nee, wacht, wacht. Jy stream nie. Ek doen. Ek kyk nou my video. Stream ek nie. I load net, daar's niks, daar's net 'n loading screen.
Myne load ook nou daar. Laat hy net hardloop. Daar gaan myne nou. Gaan net my flop telefoon en alles net. Close om net daar op die los, laat hy What net the fuck? Wat heb jij een viewer? En ik weet niet wie dat is nu. Fuck, ik heb niet mijzelf op je grond dan. Waar wil je land? Retail. 200, 220, 290, daar rondom. Kom. Lekker man, daar is ek nou op 190, maar ek het 0 package los fokkel, so ek is al weg. En my stream is nog gestart en ek kyk hom op my phone. Kom ons land net ergens saam. Ja. Wat? Epic Games wil nie meer die fokke mense by hulle nie. Ek weet. Ou moet nie na 'n ander huis toe kom nie. Ek wil gehad het jy moet na dieselfde huis toe kom. Die jullie is hier binnen. Wat fok jag je met die minis? Jij is een poes, nog je met een maar zo kan. Soek je tag? Ja. Een pomp? Wat een pomp weet jij? Ja, iso. Ik heb mijne net gesplit. Heeft die mensen hier geland? Nou waar die fok? Ek kan die huis geland weggeland en op mense by shop geland. Nou ek hoor aan die geskietery in die fok hol. Wat hulle met kat? Wel ek hoor iemand in hierdie huis. Want ek kan jou sien naby mekaar nie. Bro, ek het baie beter geword van of ons laaste gespeel het hoor. Ja, maar ek sien dit nie. Nou hoekom die poes speel hier nie? Want ek gaan slaap soos 5 uur sent hier in die middag. Oe, hier is ons ou. Jere, hy gooi cleaners, pas op. Ek is in die dak. Ek is in sy dak. Hy drink minis. O, het jy hom? Ja. Wat se loot het hy gehad? Het hy vir my AR gehad, want ek het nie ene nie. Hierso is 'n tag. Ja, ek het 'n groen pomp. O ja. Wat ek vir daai ene gaan loot wat ek dood geskiet het, want ek het hom nie geloot nie. Ja. O, het jy vir my light ammo, want ek het nie. Kan ek dit kry? Dankie man. Kan ek daarom weer my? Nee, ek het daai banana geslat. Daar gaan wys my stream nou eers waar ek daai banana doodskiet. Blikse, maar hy's agter.
Hier's 'n flint nog, soek jy hom. Nee, ek het een nou net gesien, maar ek het hom. Waar is hierdie wending wat altyd hier was? Ek soek al wending. Hierso. Ek het nou net 'n hunting rifle gekry, hierso is 'n slurp. Ek het nou net 'n slurp gedrink. Okay. Ek gaan moet ek die cleaners drop in die slurp optel. Okay, ek gaan nou. Waar ja, daai goed is pop en nogal akkuraat. As jy ou raak gepomp het met daai goed is akkuraat. Dink jy ek moet 'n big pot dra of hierdie of 'n slurp? Ek staan nou op 200 hout, 260 hout, 22 brick en 45 metal. Oké, waar gaan ze hulle in retail? Wat? Ja, ik heb het gezien, ik rush. Hier is zijn teammate. Ik heb zijn teammate gehaald. Jesus, ek bou myself vas hier. Au, hey, lekker. Ek het nie ge... Ek het nie eens geweet waar hulle is nie, bro. Jou, kan ek hier die SMG kry? Hier, jy vat ook alles, doei, poes, jy gee nie eens my bietjie nie. Ek het niks meer materials nie. Fokkel. Nou geef my 'n bietjie metal. Of geef my 'n bietjie briek, net briek. Nee, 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 dis al hy, moenie stres nie. Bro, ek het max uit. Ek het amper max uit. Oh, okay. Ja, ek is fucking nou. Ja, ek het nie geweet waantoe hulle was nie. Ja, en toe streep jy al van die kant af. Ja, ek het gesien hoe jy al van die kant af gestreep het. Ja. Maar ons moet nie allemaal so lig vat nie. Ek kan hom dra, ek kan hom dra. Hier bro, ek is poes akkuraat met 'n heavy. Wat? Nee, heavy sniper. Hier, ek het ook al nie verstaan nie. Ek het heavy ammo. Hoeveel soek jy? Ek het 18, ek het ook net 'n hunting rifle. Ek kan net toe maak dit 41. Ek het 'n deagle. O. Wil jy my rail vir die... Daar's nog steeds mense daar, bro. Ja, ek weet. Ek gaan nou hier vanaf los, want ek gaan nie hier vanaf opskiet. Nee, maar kom ons gaan net om zone toe. Ja, hoor jy, ek hardloop die kortste pad. Hoor jy, ek het 'n launch pad, plus vra jy net. Op my stream is hier nog fucking, is ons nog in tilted. Ag, in retail. Ja, ek het hom gehoor. Sop, Roan. Stal vir my stal. Jere, god, jy snipe om sommer one pump in sy poes in. Kom nog jyne. Het ek nog?
Iemand skiet my met 'n boog, bro. Ek het hom ook dood. Ja, wel, ek het hom bietjie erg push nodig, maar toe maar vat hom, maar vat hom. Nee, ek het een mini nou net gedrink en ek gaan nou een big pot drink. Ek is 16 HP. Ek gaan nou dood gaan, bra. Bra, gryp net loot, laat ons 'n launchpad gebruik. Hy is net daar agter, net van waar af ek nou gehardloop het, net buitekant die hele build battle, net buitekant die hele build battle. Ja, okay, ons sal dit maak. Ek het 'n campfire ook. Jy gaan daar in kort. Jy ook. O, fuck, jy het 'n chug jug gesit. Ag, gaan maar alarm af, nou is dit al klop tyd om actually wakker te word. Bro, ek dink hierdie zone gaan my vang. Eers as hy nou skiet hulle hier voor, oes. O, oh, nee, hier is twee hier voor. Bro, hier is twee net hier voor my. Moet hulle nie try fight nie. Nee, ek sal nie, maar die een staan stil vir 'n headshot. En ja, gaat hy nou. Roan, kom bro. O, jesus, ok. Bring het vir my loot, wat sy loot. Is dit hy? Seker heavy, nee. Ek het nou net amper. Oeie, poes, kyk jou help. Bro, jy moet er poes gauw maak. Kan ek om haar plees? Oeie, baie dankie. Oe, fok nie. Nee, ek het het, ek het het. Hierdie bloedpoeste moet nou net hier op. Lekker. Bro, gaan hierdie zone vinnig wees of nie? Fok, ek is net 66 HP. Ek het so bietjie. Nee, ek het net oud, dis al wat ek het. Nou maar, dit is mos genoeg as ek het. 600 hout. Ja, fok, ek het 400... Ek het 400 hout, 200 brick, en dan 300 metal. Ja, ek het 64. As 9 oor hou, ons kan hierdie game wen. Kom, ons kry nou net 'n fucking RPG. Sal enige heels in? Enige heels? Enige heels? Nee, moet hom nie nou gebruik nie, moet hom nie nou gebruik nie. Hierso, wil jy die big pot gebruik? Ek kan die rift to go dra. Hier kom mense op ons land. Waar gaan ons land hou? Waar? Ek dink hulle het ook in die rug gespring. O, na die supply drop toe. Bro, die supply drop is uit die zone uit. Keer, daar val ek, Roan! Ja wel, ek het nie half nie, so ek so te sê my poes en as ons in 'n fight kom. Nee, ek het 'n campfire nie, ja, ek het 'n campfire gekry. Nou waar is hy? Jesus, nou sal iemand my skiet. Nou kan ek nie loop nie, bra. Tyd vir daai poeslike heavy. Dit is
Wag. Bro, place like campfire for now. Hulle gaan ons raas. Bro, ek weet nie of ek vinnig genoeg gaan op kan heel nie. Ek ek's vol. Hier maar bro, ek gaan vrek van hierdie storm, ek kry daai gevoel. Ek kry net 'n gevoel, ek gaan vrek van hierdie storm. Jesus, en dit is nog so poes baie oor. Weer vir die weer. Ja, waantoe wil jy gaan? Kom ons land hier by hierdie huis. Nou, hier's twee ouens hier onder. Ek het een gehit. Amper die skooltrooper genok. Hy is poes laag. Nou kan ek hier uit nie. Roan, ek kan hier uit nie. Wat heen het jy gegaan? Skooltrooper. Oh. Oh. Po. Ek het gedink sy is laag want ek het haar op wit hou. Ek het net daar in daai boks ingeskiet, so ek het nie geweet wie ek raak geskiet nie. Ek gaan maar hoor jy, ek gaan net gou vir my ietsie kry om te drink, 'n koffietjie maak, ek kom nou. Ek moet net gou gaan pee. Okay, sjop. Nou terug.
Roan. Check jou foon. Check gou my stream nê, is hy nog steeds so poes ver agter? Ja. Rara. Nee, maar kyk gou na jou foon. Ag, fok. Nooit maar bro, dan gaan ek hom end en hom restart. Doen dit. O nee, wag 'n bietjie. Die ding wys nou is agter hierso. Das sei der Supom. Fuck. Bro, vir die eerste match wat ons gespeel het, het ons fucking goed gedoen. Ja, ek het 6 steals gehad, jy 3 gehad, so. Ja, en ek kry gewoonlik 'n fucking match 0. Nee. Maar ek het beter geraak, ek kan nie strei nie, nee. Fok, maar daai een match die net vir my virtue gekoop het, slat ek sommer 5 kills, papie. 15, wat bedoel jy? O ja. Jy het 6 van my kills gesteel, die ander 9 was al joune. Nog in lazy links. Ja. Dis ek my side black heart. Ja, fok. Hulle moes eerder fucking soos enige ander poesplek uitgehaal het, soos Dusty Divot. Hulle moes Lonely Lodge uitgehaal het. Ja, want niemand gaan Lonely Lodge doen nie. Maar nee, hulle dink mos hulle weet van fucking beter. Stupid poes da. Nou goof, as ek wil gou gaan twakkel. Ek het my ma vergeet om dalk te fokol koop. Hallo. Ja, hier so. Maikie. Ek hier so. I shall knock you the fuck out, mate. Waar wil jy land? Tilt the tower. Okay. Ons land wit huis. Nee. Ja. Nee. Daar waar my marker is. Blauw huis. Nee, ons kom net saam, bro. Ek soek 'n vending masjien as dit aksie.
Ja, yes, is in nou die land hier. RPG. Wat daar RPG. En nou het die mense by my geland, so ek is so te sê my poes in. Ek het. O nee, hy het aan die ander kant geland, hy het aan die ander kant geland, Roan. Ek het hierdie chest gryp en dan kom ek. Oh, as hierdie ou op my is, ek het 'n rip toe. Is hy op jou? Nee. Roan, hulle is net in hierdie huis hoor, hierdie ene. Ek is op hierdie dak. Jare, nou het ek nie meer met jerels nie. Ek het nie materials nie. Ek wou ons net toegebou het. Jy kan nie skaar krak net raai sniper. Hier kom iemand. Gryp alles push vanaf Juan. Juan. Jesus, ek skiet die ou dan. As jy net die fucking sniper opgetel het, het ons gerif, bra. Kom. Want dan het hy jou nie dood gekry nie. Laat ons nog 'n kans staan om te wen. Dan los ek jou agter, nee. Wat is ek help vir as ek op 30 half staan? Nou wat is ek? Dis hoekom jy moenie op kill met die keyboard nie, kill op met die remote. Ek doen. Nog die hele fucking tyd. Ja, maar as op kill met die remote nie gebruik dan weer die keyboard, gaan hy oor keyboard. Maar hoekom die poes is ons op fucking PC servers? Want jy speel op die keyboard. Ek doen nie. Ek gaan net gou twak kry, kom nou. Hou net vas. Ek soek hierdie ding so graag. Aankom in trekker outfit. Raps kan jy aan. Bro, my stream sê jy moet jou back hou. Die mense sê jy moet jou back hou. What the fudge? What the fuck, man? What the fuck, mate?
Moet jy nou gaan? Nee, ach, bro, ek het half vier wakker geword. Hoe kom moet ek dan gaan? Oor. Dan maak hier die fucking ding weer so. Ja. Fortnite is gebreek. Wat Fortnite? Ja. Ja, ek weet het. Fortnite is trash op, dis kak op. Ik weet het. Ons nou denying het. Maar dis nog steeds 'n lekker game. Ek weet, het is so poes game, maar ons wil dit elke keer, ons wil dit die hele tyd speel. Ons kan PUBG kan speel. Man. Ach nee, heren. Daar gaan ons weer die hele tyd trek. Yes. Waiting for sir. Ek is om weer 600 games oor en oor te los om 'n victory te kry nie. Heerder, bro. Yet. Fuck up. Bella, kan je mij dek share, maar niet van jullie en jullie kennen hier zelf te kort als dat ik ook al willen allemaal toch. Je wat? Zees. Ik is een Clash of Clans, jongen, als ik kan een gamer Fortnite in een Clash Royale. Wat Clash of Clans? Ik speel niet dat kak niet. Weet je wat is Clash of Clans? Ik speel geen kijk hier die fucking fight die vol. Waar wil jy land? Nee, hy is hierso bro. Wat is banner? O, die een banner is in die vulkane. Ek weet nie of ek kom het nie. Oké, okay, ek gaan net gou die een banner in die vulkaan nou kry. Want ek weet nie of ek die fucking ding het nie. Ek het daai ene nog nie. O, ek het nou, hier kry ek nou net hierdie ene. Level up, the secret banner. Nooit, fuck het niet al. Kan jij voor mij ook, ik heb een grenade launcher, bro. Waar jij? Kijk, kom net. Ik draai die grenade launcher. Hier is minis. Fuck, ik heb hem niet gezien. Hier kom iemand, hier kom twee fucking ouwens. Cheerios mate. Roan moet nie daan toe gaan nie, ek het nie haar nie fuck hoor. Ja, ek sien waar. Waar is die banner bro, waar is die banner? Ek het kak gemaak. Kan jy net terugkom daar? Ek het vet poes aangejaag, ek het nou gehardloop. Moet ek band-aids hou of minis? Het jy daai banner vir my gemerk? Exactly daar waar jy merker is. Nee, is fokkel. Yes, as hier kom hierdie ouwens nou op my land. Of nie. Dan kan jy dan verloor. Wat het jy verloor? Ek het jou ietsie by my. Moet nou nie my fucking... Moet nou nie my push stream gaan kyk om te sien wat ek jou het nie. Of kom al dit net gou by my, dis 'n goue comeback. Okay. Wat die glider. En jy moet my nie nou wys waar die fok hy wat se naam is.
my banner. Well, I can't not manage. Now, what is weeks 5 and 6? I get almost law, but I don't know what is weeks 5 or 6. Wat jij bro? Jij gaan vraag van die zoon. Hey bro, hij heeft mijn rockets. Nou kom je bro. Ik wacht je weer bro. Ik zal niet gaan voordat jij niet bij mij is. Nee ja. Jij zegt gaan dan zie je wel. Nee, ik ga niet. Je kan op hardloop, dat is zeker het deel. Je kan niet even die pik zwaar deel op hardloop. Je moet niet een gouden pamp willen zijn. Fuck man. Ik heb daar mijn blauwe gekregen. Ja, ik heb niks. Ik heb niet eens een groene gezien. Nie. Oh, van zuilen. Ik zoek veel pomp hoor. Ja, ons zal nog niet zuilen krijgen. Twee SMG's. Ik ga niet zuilen hoor. Oké. Nou skiet die poes dood. Ek gaan nou met my infantry rifle. Ja, maar jy is kont ver van my af. Ek kry al geheadshot, maar ek nog redelik raak geskiet. Kijk, kom. Kijk, kom. Waar sit hy? Ja, ek kan die boom af gestrik. Kan hy maar waar is hy nou? Ik ga actie bij jou. Waarom zie je dat je zo sneeuw? Oh fuck, oké, okay, wacht, kom. Jij rijdt je nou ingezakt daar. Ik raak je nou, hij is lit. Die oude rommelon is lit. Oké, chill nou net voor mij, laat ik net eerst bij jou komen. Wie is hulle net hier bij mij? Die oude met die rooie ballon, zie jy. Hij dan nog fucking nie. Ek het sy teammate is gedown. Hy is wit. Ek het hom dood, ek het hulle albei dood. Oeh, hy het vir my 'n fucking goue pamp gehad, ag 'n pers pamp. Ek het 3 minis. Bro, gaan kry daai blou pomp. O. Bro, het jy vir my rockets gekry? Het jy vir my rockets opgetel? Ja. Wie het nou geskiet? O, jare, hier is mense. Ek het hom vir 66. Hy gaan my nou nog, ja, kom vanaf.
Hij slaap. Schiet hem door. Dat is hij. Finish hem. Finish hem. Hier zit hij mij. Hier. Schiet hij mij door. Wat? Wat? Hier. Bro. Wat in die lewe doen jy? Hy het eers al gestaan. Hy het net al gestaan, bro. Hoe kan jy my doodskiet? Nou het hulle 'n fucking suppressed pistol op. Bro, wat doen? Wat is dit? Dis my Lee. Is dit daai arcade kak? Nie arcade nie, arena. Nee, dankie. Ek like dit daai goed nie. Asseblief, ek vra mooi. Dan kan jy dit maar alleen gaan speel. Ek hoor 2 punte. Nee, ou, dan kan jy 1 duo doodskiet asseblief. Nee, jy weet hulle gaan nou weer poeslike tryhards wees. Ja. 10-1. Maar as ek jou hier na leader maak, kry ek baas weer maar speel op jou. Goed. Ja. Wat sê jy? Division 1. Ek is 0, bro. So jy is Division 1, okay. Ja. Ek gaan uit in Division 3 ouens toe. Here. Nou maak my net leader eers, maak my net leader eers. Ou, swap hy solo jy nou. Nee, dit is baie maklik daai. Bro, jy kon daai ou so vinnig doodgeskiet het. Ja, ek weet nie hoe sy nie dood nie. Hoe kon jy nie gebou nie? Omdat die ou stil gestaan het en ek het nie max gehad nie. Ek het 3 hout, 8 broek en 6 met die wagen. Oh. Want die ou wat jy genok het onmiddellik het mos niks hout nie. Hy het niks nie. Hy sien daar's die divot, maar hy het niks nie. Ek het daai een ou vir 66 raak. Ja, hy het 'n kak is vol nie. Ek het daai een ou wat jou genok het, nê? Nee. Ek het hom vir 66 raak. Ja, ek het hom getap vir 121 headshot. Toe skrik hy sy is bad. Toe eet ek hom raai shot dan het hy spyt sien. En toe kom sy vriend en is daai Oké, okay, waar land ons? Oké, okay, maar kom ons land. Oké. Okay. Hoe kry ons punte? Maar ek het nie daai kak eers gedoen nie. Bro. Op 0. Kauwe. Ek dink so. Okay. So dat gaan maklik wees of nie regtig nie. En vir my. Maar ou, ek het baie beter geraak, nê? Gryp hom, bro. Ou, ek het baie beter geraak, ha. Ek het my pil uit my lyfet gespeel op hierdie fucking ding. Wat gedoen? Bro, jy wil nie saam met my speel nie. Dan speel ek maar alleen. Ja, jy en Rigter. Rigter se poes so.
om sy lief te kry. O, sy poes ook, hy gaan nie eens fucking. Waar is hierdie chest? Die o, fucking die. Okay, okay, ek het jou 'n big shield. Okay, kom, ek het jou 1 mini. What the fuck? Drop die stuk kak. As jy rocket het asseblief. Okay, laat ek kyk, ek dink ek het so 'n bietjie. Ek het nie, ek het nie. Maar bro, al hierdie pussies gaan glider deploy hê, so ons gaan hulle ook nie kan afskiet nie. Nee, hierdie mense het daar glider deploy. Bro, ek en dink nou jy gaan nou weer so af jou raptor net. Ek en raptor squad so content. Maar bro, hy's pushkak. Asseblief. Ek het hom geryp in 1v1s. Ja. Bro, hier's explosive net hier. Okay, kan ek net vir 'n big pot kry dalk? Het jy daai explosive daar aan die kant gegooi? Ja. O. Van wat se chase nou? Kiera kito, haka nie sa fucking. Nee, ek weet van hom, ek het ook net die tyd gehad, kans gehad om hom te loot. Chased. Kiera, vat ek vol damage. Kan ek asseblief die shotgun kry as een daar binne is? Okay, gee my die RPG, maar moenie die ammo vat nie. Dan het ek ook ene. Nee, ek gaan nie goue ene vat. Hoekom ek nie goue een gekry? Ag, moenie nie so wees nie. Ek het net 3. Maar hierdie ouens gaan fucking beast wees in building, nee. Okay, waar wil jy gaan? Maar bro, ek kry 'n gevoel om myself opblaas met hierdie fucking RPG. Ja, ek kry 'n gevoel jy hardloop van my al weg en jy hardloop na die mense toe, nee. Nee, ek wil hierdie chase net gou hier voorsit. Okay. Ag, hou as ek dooi dan dooi ek. Dis dit. Oh, ho, ho, ek is bly ek het hierdie chest kom search. En nou kry ek nou net 'n fucking scar, boys. Ek dra Ek dra 'n big pot, hoor. Ek het 1 mini gedrop want ek het net enige haars. Maar ek het nie 'n shotgun nie. Nee. Yes, my agent. Ek gaan hierdie guys hierdie voorvat en na jou toe kom. As iemand op jou skiet, moet jy probeer om uit by sy kant toe te bly. Ja. Bou 'n muur en bou 'n ramp so. Ja, en hardloop weg. Nee, maar jy moet nie van by sy kant bly gaan vanuit hom. Waar as hy by jou kom, dan bou hom. Ek hoor hom baba kom. Daai bob storie en sy kak het my eerste. Yes, is hier 'n groot bulk battle in fucking wat se naam? Toye, push my dood. Nou skiet jy, is jy dom? Moenie jou rockets gebruik nie, bra.
gaan hulle grond toe. Daar poes hy een en neer. Hoe het hy nie homself nie doodgeval nie? Want hy drie de fly. Val tot en met hy net op die grond. Net net voor die grond en wanneer gaan drie de fly. Ek sê dat hy... Maar hierdie ouwens lyk bietjie poes goed hoor. Jy het my AR ammo. Kom ons gaan hier in. Ja, ek soek net nog fucking rockets en 'n shotgun. Want lyk my ek gaan nie so. Ja, maar dan skiet hy dan ook aan jou. Wat gaan ek kan doen met 'n fucking suppressed SMG en 'n fucking Sinium? Ja, kom. Waar is hy? Wat? RPG going in? Oké, ja, rush. Oh, ek het hom, ek het hom. One point. Moet nie my loot vat nie, asjeblief. Ach, hier is die god. Oh, ek het 3 points, bro. Wat moet ek drop? Ek gaan my hunting rifle drop vir hierdie shotgun. Ek het daarom... Ja, vat hom, gryp hom. Bro, ek... Nee, moenie, ek gaan kak maak. Ek het net 7. Ok, kom hier. Ek sal split, dan het ek 3. Oei, hier kan jy nou net weer 500 dood kry, what the fuck? Ek kyk, jy kry ook al na 100 jylle doodmaak. Owee. Ek is al op 4 punte, bro. Ek sta op 127, so ek het nou een contender nie gesien. Ja, fok jou ook. Ach, jammer, is mensie binnen. Wa? Chill net eers vir my, chill net eers vir my, ek kom. Yes. Jere, hoeveel is die dan? Yes! Ek het die John Wick getag. Hulle, hy draai my afskiet, hy na hier, hy skiet raak. Ok, die John Wick is hierboe. Ja, die John Wick het afgedrop. Nee, daar is ek dood! Rowan, kan jy my kom help vannacht? Die John Wick is laag, bro. Die John Wick is laag. Die John Wick het afgedrop. Hy is hier onder op die grond. Hier is hy by my. Hier gaan hy af. Hier is hy my. Jesus, weet. Bro, hoekom het jy nie net afgedrop na my toe nie? Omdat ek heel boe was en ek het die glider nie deploy nie. Ek het deploy en ek het nie mag gehad nie. Ok, kom. Hoorie, ek moet net gaan vir my pa grandpa in water vat. Ek kom nou.
Chris, ready up. Ek het at least nou al 5 punte, bro. Ek staan, ek het kort nou 47 om Contender League 2 toe te gaan. Is jou stream aan? Nee, ek lag te erg. Oor. Maar jy weet, daar is mense wat baie hoor as jy is, nee. Ja, bro, Ivory staan nou op 340 punte. Nou, hoe weet jy, jy gaan inkom? Want, ek moet net in die hoogste league te wees ten die einde, dan is daar playoffs, dan moet jy in die top 200 van die duo squads, van die duos wees. Jy jou duo moet top 200 wees. Dan word jy geinvite na die York toe. Lekker. Nou maar kom ek en, maar moet ek ook aan so hoë punte hê of nie? Nee, ek weet nie. Ek dink so, ek is seker nie. Ok, nou maar laat ons dit speel. Nou maar die league wat jy in is, is dit moeilik? Ja. Maar dit gaan nou seker weer die skrimkak wees, nee. Maar kry jy soos V-Bucks en die kak? Nee, jy kry $500,000 as jy wen. Oe. Die eerste plek kry $500,000, tweede plek kry $250,000 en derde plek kry $125,000. Hier, ek sal camp vir fucking net. Vir derde, want as jy 1.25 miljoen. Soos gaan vir eerst, ek sal try wen. Ja. Maar weet jy wat is erg van... Maar hulle gaan scrims. Die laaste cirkel het, ja, die, ach ja. Laaste cirkel het soos 43 mense. Ja, die laaste cirkel, die hoogste wat laag gekryd in die laaste cirkel is 98 mense. Een deel het doodgegaan. Nee, fuck. Kijk, waar wil jy land? Wil jy wees soos daar land en dan gaan ons... Hey, waar gaan ons drop? Tel dat jy is jaag. Maar ok, ons land daai huis. Maar... Ha? Ek het nog die punte verloor. What the fuck is dit? Contender League kry Basfair vir jou eerste Contender League Distribution 4. Hoe is dit? Nee, ja, daar. Ja, maar hier gaan kry van die loop af. Ek gaan net hierdie blou pomp kry. Bro, weet jy baie al van hierdie loop al wees. Jy kry dan iets mense hierso. Okay. Bro, as hy alleen is, gaan ek om skiet, laat hy kak. Ok, wacht, ek kom na jou.